Maar vanmorgen gaan ons praat oor Jesus en die skare. Nou, as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Johannes 6 toe. En ons gaan dan net lees vers 60 en 64. Johannes 6 vers 60 tot 64. Nou as jy nie om nie kry nie, Johannes 6 is net voor Johannes 5 voor. Nee, ek het, as jy wakker, ek het gesê voor Johannes 5, is na Johannes 5. So as jy nou daar gesoek het, dan gaan jy mis, net so voor Moses. Ok, Johannes, hy sê hier also, en baie van sy disciples het gesê, toe hulle dit hoor, hierdie woord is hard, wie kan daarna luister? En Jesus het aan homself geweet, dat sy disciples hieroor murmureer, en hy sê vir hulle, is dit jylle tot in aanstoot? Hoe dan as jylle die seun van die mens daarin sien opvaar waar hy tevore was? Dit is die gees wat levend maak. Die vlees is van geen nut nie. Die woorde wat ek tot jylle spreek is gees en is lewe. Maar daar is sommige van jylle wat nie glo nie, want Jesus het van die begin af geweet wie jylle was wat nie geglo het nie en wie hy was wat hom sou verraai, tot so ver. Ek wil vanmorgen begin, en ek het 'n stewige boodskap, so hou my jou sokkies vas, maar, dis 'n groot waarheid, wat ek vanoggend aan julle wil meedeel. Daar is 'n story, 'n urban legend, wat so gaan, maar dit word vertel as die waarheid, van 'n meisieskool wat gesukkel het met die dogters van daardie skool waar hulle gegaan het en in die badkamers teen die spieels so hulle lipstiek mondjies so mooi gepunt het teen die spieels. En die skoolhoof was laat aan raad op van want hulle sukkel om hier goed af te kry, lipstiek af te was en so aan. Om hierdie dogters te disiplineer, dat hulle nie hulle lipstiek moende sit in die spieels vas soen nie. So kom die opsigter een dag, toe by hierdie, by die skoolhoof en hy sê vir die skoolhoof, kan ek vir die dogters verduidelik, wat hierdie hele story is? En hy sê, ja, enig iets, en hy kry sommer so paar dogters in die badkamer by mekaar, dat hierdie opsigter vir hulle sal verduidelik. So gaan die opsigte en hy vat die mop en hy sê vir die dogters, ek gaan nou vir julle demonstreer hoe moeilik dit is om hierdie mondsoen lipstiek van die spieels af te kry. En hy vat die mop en hy gaan steek het in die toiletwater in en hy stap na die spieel toe en was die spieel toe daarmee af. En die story gaan is so, dat na die episode nooit weer lipstiek op die spieels was nie. En so skryf ek Koran toe een dag, oor hierdie story oor see, en hy sê die volgende, there's a difference between teaching and education. Teachers teach, but janitors educate. Nou, ons gaan vanmorgen saam met Jesus 'n pad stap, wat nie net vir hom wys as leermeester nie, maar as onderwyser. Want sien, leer het meeste van die tyd te doen met informatie, maar onderrig het te maak met transformatie. Leer het te doen met die aanspreek van begeertes en behoeftes. Onderrig het te maak met die vestiging van waardes en normes. Leer het te doen met die skep van veiligheid en voorspelbaarheid. Onderrig neem jou na die onbekendheid, die risiko's en waagmoed. Leer het dikwels te maak met vermaak. Onderrig het te maak met vernuwing. Jesus was die ware onderwyser. En ons gaan vanmorgen saam met hom die Johannes 6 stap,
om te sien wat hierdie beginsel vermoë beteken. En ons sien dat daar so Jesus, en jy kan Johannes 6 gaan lees, want jy sien daar is 'n lang stuk, dis hoekom ek net daai een gedeelte gelees het, maar gelees het by huis, was hulle ook aan van die see in Galilea. En ons sien die eerste ding wat gebeur was toe Jesus besorg was oor die skare wat honger is. En ons sien dat selfs Matteus in Matteus 14 dieselfde gebeur oor praat en die Grieks wat hy daar gebruik is, Jesus se ingewande het in beroering gekom soos wat hy besorg was. Nou ek weet nie hoe dit is nie, ek nog nie met my gebeur nie, maar dit het met hom gebeur. En wat hy was besorg oor hierdie mense. En die Bybel sê vir ons in vers 10, daar so in Johannes 6, dat hy die mense daar laat sit het. En Johannes 10 sê vir ons, dat daar omtrent 5000 mans was. Nou, as jy nou konservatiewe beraming sal maak van hierdie geskatte, is daar 5000 mans was, was daar tussen 8000 en 10000 mense. Dit was 'n groot skare. En ons leer uit die story uit dat Jesus met 5 broodjies en 2 visies 'n hele skare gevoed het en hulle nog 12 mandjies bymekaar gemaak het. Dit was 'n groot, stem julle saam, wonderwerk wat daar gebeur het. En dan sê vers 14, sê, en toe die mense sien wat Jesus gedoen het, het hulle gesê, hy is werklik die profeet wat in die wêreld sou kom. Maar toe Jesus dit hoor, was hy nie beïndruk met wat hulle van hom sê nie. En die Bybel sê vir ons in vers 15, het Jesus gegaan, die berg op, alleen. Want jy sien, hierdie skare was in die ding vir leer, maar nie vir die onderrig nie. Soos altyd kry mense hierdie gedagte, dat Jesus nie regtig vir die skare was. Alhoewel daar groot skare is na hom toe gekom het. Maar wanneer daar skare was, het hy altyd 'n skerp woord vir hierdie mense gehad. En een ding verstaan hulle, het die skare, dat hy eintlik 'n profeet is. Maar hierdie profeet se doel was om die behoefte aangetrewe, voorspelbaarheid, veiligheid in die mense se lewe aan te spreek. Hulle wou graag gehad het dat Jesus die koning sou wees. Maar nie sommer net die koning nie, maar hy die koning wat die Romeinse owerheid sommer kaf sal durf en sal gemaak dat al die korrupte sisteme uitgewis sal word. Dis die koning wat hulle gesoek het, want as dit sou gebeur, dan sal hulle in hierdie ding leef van ek en my lewe ever living ever happy after. Julle ken mos daai spookie soort van ding, né? En ons almal het hierdie soort van wil leef. Die ever happy ever living after, wat ook al dit nou is, né? Gaan lees dan maar in in Sneeuwwitjie se storie. En hulle kom en hulle sê dan maak ons somme hom die broodkoning, want dan hoef ons nie elke dag spaar toe te gaan en gaan brood te koop nie. Dit is mos 'n baie goeie transaksie om te hê. Want as ons hom die koning maak, so hy kan my stem kry. Hy kan die volgende president wees. Maar dis nie wat Jesus wou gehad het nie. En die Bybel leer vir ons dat hy homself weggeskeer het van hierdie skare af. Want die skare wat vir Jesus en dis wat Jesus nie wou gehad het in ons taal 'n celebrity vir die mense wees nie. Hy wou nie 'n ikoon wees, 'n bewonderaar vir hulle aanhang nie.
En 'n mens dit gryp 'n mens aan hoe hy alleen wegloop. Alleen gaan een kant toe. Maar jy sien, die mense het hom gesien as die verskaffer van informasie. Die veiligheid, die waarborg om vir my in hierdie wêreld van verstaan te kom intree. Om in die behoefte van my te kom voorsien. Maar dan lees ons in vers 16 en 21 dat vir Jesus die klein groepie meer belangrik was. Die groepie wat saam met hom 'n pad stap het. Hierdie groepie wat in die storm was en hy na hulle toe gegaan het. Maar nog steeds al misbruik die skare hom. Voed hy hulle. Gee hy vir hulle kos. Maar hy weier om hulle op hierdie vlak te bly bedien. Hy weier om in die behoeftes, en laat my dink aan die advertensie, ek weet nie of julle daai advertensie ken van Eugene, do you want it or need it? God kom en hy sê, Jesus kom en hy weier om in die wants en die needs van die mense net die hele tyd te voorsien. Want hy sê, hy wil nie bekend wees as die koning van die broodkoning nie. Hy wil bekend wees. Hy wil hê dat hy die een sal wees. En Johannes kom en hy bring hier skuif van die broodkoning en na die koning wat lewe gee. Totdat jy nie met hierdie ding saam met die disippels hier skuif in jou kop kan maak nie, sal jou groei altyd van so aard wees na jou behoefte toe en jou lewensloomloop sal maar net altyd voorspelbaar wees, want dit sal net in 'n heeltyd in 'n sirkel ingaan, soos wat jou behoeftes nodig bevredig moet word. En jou lewe, hoor nou mooi wat ek vanmôre sê, sal groei na die kennis rondom van 'n gerieflike vermaaklikheidswêreld. En dit is hoekom mense van een kerk na die ander kerk toe beweeg, want as jy hulle daar so perform en die performance is nie die goed nie, gaan ek na 'n ander kerk toe sodat die performance, solank die pastoor kan perform, is hy op my lys. En die skare loop agter bewonderaars aan. Solank hulle nommer 1 op die trefferlys is. En aanvaar. Anders soek hulle maar net nog iemand wat hulle kan gebruik en opgebruik. En Jesus en sy groepie die volgende dag is in Kapernaum, waar hy groot geword het. En in vers 26 gebeur daar iets. Die Jesus kom en hy gee 'n uitspraak uit die hemel uit. En ons noem het vanmorgen nuusflits. Nuusflits uit die hemel uit kom God en hy wil iets van die mense sê. En hy sê vir hulle, en dit verseker ek julle. Wanneer Jesus sê, dit verseker julle, nuusflits uit die koninkryk het. En hy sê vir hulle, ek sê vir julle vanmorgen, as julle my soek, omdat julle 'n wonder gesien het, en julle nie na my soek as die brood nie, en julle soek net omdat julle versadig geword het deur die brood, en nie na my gesoek het nie, wat uit die hemel uit is nie, kom soek julle na iets verkeerd. Nuusflits, moenie soek na die brood wat net jou maag gaan vol maak nie, maar kom soek na my. Want jy sien, julle was net honger en julle is vanmôre weer hier so die volgende dag omdat julle honger is, maar julle soek nie na my nie.
vers 27 sê Jesus, moenie net werk vir kos wat jou maag tydelik volmaak en so dat jy honger kry. Werk na die kos, die brood, wat jou nooit ooit weer sal laat honger kry nie. Maar nou sien ons iets gebeur, iets baie interessant. Onthou, Jesus was daar en hy het iets gedoen. Maar Jesus word toe die vlugtelingskoning. Want hy vlug van die skare af, maar hulle kry hom. En weet julle wat doen hulle met hom? Hulle sê vir hom, weet jy wat? Jy was hierdie koning, jy was hierdie ou, wat hierdie mooi wonderwerk gedoen het. Dit was huge. Maar vertel vir ons 'n bietjie. Kom wys vir 'n bietjie vir ons. Kan jy 'n groter wonderwerk as Moses doen? Want jy sien Moses is nog steeds nommer 1 op ons trefferlys. En onthou, hy is jou opponent. Want ons stel nou belang in Moses, want in Exodus 16 verduidelik vir ons dat Moses het geput en dat kwaad as 'n man uit die hemel uitgeval, elke dag. Nou kom ons kyk, Jesus, of jy hierdie job beter kan doen. Kom ons kyk of jy 'n groter, nog 'n hassie uit die hoed uit kan trek, 'n wonderwerk, beter as Moses. Sodat ons 'n lekker gevoel oor jou kan hê. Kom ons kyk of jy vir Moses kan klop. Want as jy dit kan doen, dan maak ons jou sommer die broodkoning, nie net die broodkoning, maar ons maak jy die koning van ons behoeftes, sodat dit vervul kan word hier in Galilea, en dan sal ons sommer by jou voete ook sit en 'n bietjie luister na al die kennis en al die mooi goedjies wat jy kom vertel vir ons. Kom, Here Jesus, dit klink na 'n goeie deal. En daar kom Jesus in vers 32, nadat hulle vir hom gesê het in vers 31, ons voorouers het manne geëet in die woestyn. Kan nie dit herhaal? En nou kom sê in vers 32, nuusflits nommer 2, is iets wat julle moet snap, en dit is dat God is in julle midde. Maar nie net dat God is in julle midde nie, maar dat julle moet snap dat toe die brood wat uit die hemel uitgekom het, nie deur Moses gegee is nie, maar deurdat dit deur my Vader aan julle gegee is. Nuusflits nommer 2. God voorsien. En nie die mens nie. En dan gaan hy verder om te sê, wat ek vanmôre vir julle wil sê is dat ek die brood van die lewe is. Dit is ek wat in die brood wat uit die hemel uit kom om vermoë vir julle te gee. As jy honger is, dan moet jy by my kom eet. En hulle dink so bietjie so. En hulle sê, "Goed, Rabbi, leermeester. Dit klink nou 'n goeie ding. Ons wil hier nie sommer net hê dat jy vir ons voorsien van kos nie, maar dit klink of ons jou sommer hier kan inskakel, dan kan ons sommer 'n bietjie van hierdie hemelse inligting ook deel maak hier op die lysie." En Jesus antwoord 'n baie skerp woord vir hulle. En of dit gelukkig of ongelukkig is, wil hy nie homself oorgee om as 'n kardinies lysie of 'n inkopieslysie deel te wees nie. Kom ons maak vir Jesus 'n lysie en maak hom sommer om deel om vir ons te voorsien nie. En hy sê vir hulle dit en in vers 41, weet julle wat doen hierdie mense? Hulle mol, is 'n mooi woord, nê, mooi Afrikaanse woord. Hulle doen die godsdienstige ding, weet julle wat se godsdienstige ding? Is om te kla. En weet julle waaroor kla hulle? Hulle kla omdat Jesus gesê het hy's die brood. Hoe kan Jesus sê hy is die brood? Wat uit die hemel uitkom, ons ken hom. Hy is mos Maria en Josef se seun wat vir sommer groot geword het. Ons het gedink hy is bietjie hoe hy uit. Maar so het ons nie gedink, so hoe hy uit is hy nie. Hierdie ding, nee. Jesus, jy kom my naam uit. En dan kom sê jy kom uit die hemel uit. Nee, jy vat nou 'n vet kans. Maar dan sê Jesus vers 43 vir hulle,
Moenie so onder mekaar loop en môre nie. Moenie so onder mekaar loop en kla nie. Want niemand kan na my toe kom as die Vader nie vir hulle vir my gegee het nie. En nou kom nuusflits nommer 3 vers 47. Nuusflits. Wie in my glo het die ewige lewe. Wie in my glo het dit. Want dan sê in vers 48, ek is die brood wat die lewe gee. Hy sê vir hulle, want julle voorouers het in die woestyn manne geëet en het gesterwe. Maar as jy vanmôre by my eet, sal jy nie sterwe nie, want ek is die lewendige brood. En ek staan hier in julle midde. In vers 52, toe hy nadat het dit gesê, toe begin hulle onder mekaar te stry. Eers het hulle 'n bietjie onderlangs gaan. Maar toe hy dit sê, toe begin hulle stry onder mekaar. Want hoe kan Jesus so iets sê? Dit is nou 'n bietjie te erg. Hoe kan hy verwag dat ons van sy lyf moet eet? Dit maak nie lekker. Dis die sin, is hy mal? En vleesflits nommer 4 kom hierso. Weer in highlights. Dis groter as vermoë as God nuusflitse in ons lewens kom en spreek, as Oscar se storie op 199, as die petrolprys wat daal, want wanneer God in jou lewe inspreek, is dit 'n radikale verandering wat 'n insaag in jou lewe moet kom maak en jou hart moet kom omdraai. En nommer 4 kom hy en dan sê hy: "Dat verseker ek julle, as julle nie van my liggaam en bloed drink nie, het julle nie die lewe nie." O, Jesusie. Dis nou te erg vir 'n Jood. Hoe kan hy so iets sê? Wat Deuteronomium 12 vir 'n Jood wat sy wet ken, staan daar sodat hy nie mag bloed drink en nou kom hy, jy moet van my liggaam eet en bloed drink. Nee, Heer Jesus. Dis nou te erg. En dan vers 45 gesê, want my liggaam is die ware kos, my bloed is die ware drank, wat gedrink moet word. En dan kom ons by die geleese stuk in vers 60, dan sê hulle, wow, stop die lorry, dit wat jy nou sê is net te erg, dis te hard, ons loop, ons waai, want dit wat jy nou sê maak nie sin nie, dit is een waansinnige man wat so iets sê. Wie kan nou in gehoor gee, sê die Bybel. En hoor hierso wat gebeur. Toe groei Jesus se groep van plus minus 10.000, 8.000 na 12 toe. Nou as jy nou, soos ons wat nou ons PCD-punte in ons pastoorskap moet nou verdien, lees ons nou baie leierskapsboeke van kerkgroei en you name it. Jy kry nie 'n boek wat vir jou vertel hoe om 'n groep te groei van 10.000 na 12 toe nie. Jy kry nie 'n dokumentêr op die TV wat vir jou die riglyne gee hoe om 'n groep te groei van 10.000 of 8.000 of 20.000 na 12 toe nie. Wat in die wêreld van sukses en kennis pas hierdie prentjie nie in nie. Maar dit gebeur met Jesus se groep. Dit gebeur met hom. Want jy sien, hy het nie gekom om die veiligheid en die voorspelbare roete te volg nie. Hy het nie gekom om die roete van begeerte en behoeftes te kom vervul nie. Hy het nie gekom om die roete van kennis te volg nie. Hy het nie gekom om 'n vermaaklike ster wat met die Oscars van Hollywood te kompeteer nie. Nee. Hy het die brood wat die lewe gee. Al daag mense om uit, om hulle lewens te vervul in hulle, het Jesus gegaan, en hy sal eerder alleen wegloop, as om in mense se oppervlakkige behoeftes en voorsienings heeltyd te voorsien. Hoor mooi,
Wat jy sien, hier in die skare, gister was lekker, wat doe vir ons nie te werk nie, het hy vir ons voorsien van alle in die kos en die goed, maar vandag, vat het meer, om hier die man te volg. So die goeie nuus van die hemel, is toe nie weer meer vir hulle goeie nuus nie. Vers 61 sê, Jesus dat, hy sien toe dat hulle onder mekaar ook moor, en hy sê vir hulle, is dit vir julle te erg wat ek nou gesê het? Kom ek sê vir julle, ek gaan hemel toe ook gaan, ek gaan van hier af opvaar. Julle sal die seun van die mens sien om op te vaar. Dis, dink julle, dis erg. En dan sien ons in Markus 14, dat selfs die hoofpriester gesê het, dat hy God lasterlik is. En dat selfs die skare, toe hy gekruisig is, toe sê hulle, kruisig hom maar. Hy is nie, ons is nie meer sy bewonderaar nie. Ons soek een nieuwe held, wat ons kan op Facebook gevolg, want hierdie Jesus is nou bietjie te erg. Hoekom moet ons hom volg? En die broodkoning word toe die vlugteling koning. En die vlugteling koning wat teen Moses afgespeel word het, gebeur daar iets en daar bring, daar breek 'n lig deur, wat tot vandag toe een realiteit is. En dit is, hoor nou mooi, Jesus is nie die godsdienstige handelaar nie. Jesus is nie die religieuse one-stop diens nie. Dis ons baie keer dink oor hom. Hy is nie daar om al in jou behoeftes te voorsien. Ja, baie keer kom en hy gee vir ons. Ja, hy is het vesting vir ons lewens. Ja, hy kom en raak ons aan wanneer ons in die nood is. Ja, hy kom genees ons wanneer ons siek is. Ja, hy is ons rots wanneer ons vestigings nodig het. Ja, hy is ons beskermheer en ons kan so aangaan. Maar as jy nie vanmôre deur die wonder van Jesus kan kyk nie, sal jy altyd bly by die manna en sterf in die woestyn. Jesus, hoor nou mooi, en dis so baie ons in die gemeentes en in die kerke opereer, Jesus is nie ons polis van versekering teen die brand nie. Hoor julle mooi, baie keer vat ons net vir Jesus, so dat ons die hel kan vryspring. Jesus is dit nie. Jesus is nie ons net ons waarborg, so dat ons eendag kan hemel toe gaan nie. Maar Jesus moet vandag vir my en vir jou, ware brood in ons lewens wees. En in vers 66, hoe kom hy by sy disciples, dan sê hy, al hierdie mense het gegaan, wil julle nie ook mag gaan nie. Die mense gedink het, dat as jy nou, soos ons as pastoor, jy weet, wil ons ons die skapies by mekaar, moet dit asblief gaan nie. Nee, jy moet nie nou by kerk klein word nie. Jesus sê, gaan, asblief, gaan. Los my net. En iets wonderliks gebeur. Petrus begryp dit. En ek wil vanmôre dit by julle los. Petrus begryp dit. En hy sê vir Jesus, Here Jesus, as ons moet gaan, het die woorde wat lewe gee, waar anders sal ons dit kry? Here Jesus, ons weet wie hy is. Hy is die gestuurde, hy is die heilige van God afgestuur vir die mens. Soos Esegiel, Jeremia, Johannes, wat die woorde boekie moes geëet het. Here, ons kom en ons wil die woorde van God eet. Hy is die woorde van God wat lewe gee. Here Jesus, hy is genoeg. All my wants, all my needs, hy is genoeg. Paulus som het so mooi op, en ek sluit daarmee af. Filippense 1, vir my, om te lewe, is Christus. Die lewe, nie my behoeftes, en my
dit wat ek tekort kom, om net as 'n voorsiener in my lewe te wees nie. Maar nee, vir my nou, hier op aarde, nie vir eendag vir die hemel nie, want ons baie keer leef ons net vir die hemel. Bo, hou jou net skoon vir die hemel. Woe, halleluja, en dan gaan ons met die rocking chair hemel toe. O, dan moet die pastoor ook nie so nou en dan die rocking chair ons so kom stoot, ne. Jy laat jy net so aan die gang kan bly. Bly maar aan die gang, bro. Maar Jesus kom, hy sê, ek is moeg af, dis nie wat ek soek. Wat ek soek is, ek is die lewe en jy moet by my ingeskakel wees. As die bron van lewe. Want ek bring die woorde van lewe in jou in. Sodat jy nou al hier op aarde kan leef. Is dit nie amazing nie, hè? Maar die ding is, ons allemaal is op een reis met Jesus Christus vanmorgen. Die vraag wat ek by jou wil los vanmorgen, is hy vanmorgen maar net jou broodkoning? Of is hy vanmorgen jou koning wat lewe gee? Heere, baie dankie, ons vanoggend hier kan wees. Wat ons kan hoor, Heere, u bring vir ons lewe. U is ons lewe. En ek wil bid vir oggend, Heere, dat u werklik waar hierdie gedagte in ons lewe sal oopbreek. Dat ons nie net by die mannes van hierdie wêreld sal bly nie, maar dat ons die ware brood sal eet in ons lewens, sodat daar werklik waar lewe in ons sal ontstaan en sal groei. Bid ek vir elkeen vanmôre dat u sal vir hulle die woord van lewe gee. En ek dank u daarvoor. In Jesus' naam. Amen.